Goeiemiddag aan elkeen van julle. Ek wil net graag twee goed met jou deel wat die Heilige Gees aan ons openbaar. Ons moet weet dat daar so 10 weke oor van hierdie jaar. Nou twee goed, spesifiek twee goed wat Satan beplan vir hierdie 10 weke is dat huwelike aangeval gaan word. So wees wakker, moenie dat Satan jou huwelik vernietig nie. Wees gereed, wees reg, bid baie, sodat jy nie onkant gevang word nie. Die tweede ding is dat hy gaan vrees saai onder Suid-Afrikaners. Daar in 2 Timoteus 1 staan dat God het ons nie 'n gees van vrees gegee nie. So met ander woorde, vrees is 'n gees, is 'n demoon wat vrygelaat word onder die mense. Nou hy word vrygelaat deur mense wat woorde spreek. Mense sê sekere goeders en dit bring vrees onder mense en dit kan erg raak. So wees reg, wees voorberei. Ons moet bid en ons moet bid en ons moet bid. Sterkte vir jou en mag jy 'n geseënde week hê.